Hallo, Koos. Hallo. Jy is om as Berry van Tyre. Reg, Berry. Jy is om... Kijk, ek het twee van die goed gekry, nou wil ek net weet, dus gaan hulle kan weet, of hoe kan jy sê, as oomse mense hoe jy kom, of gaan oom kyk net, ek weet nie as dit die rechte ding is hier. Maar dis wat my... Okay, bye. Okay, bye.